Hallo en welkom hier by Farmspace. Right, ons het hier agter ons 'n Ineos Grenadier. Nou okay, die ou het besluit hy is lus om 'n off-road besigheid te bou. So ons gaan nou eers vir julle start, hoor hoe klink hy en dan sal wie aan ons meer vertel oor hierdie besigheid. Right, so. Druk die knop. Wat is crazy? Lekker man, hoe sit hy? Sê vir hom met die ding aan sit, ek gaan dit klop. En maar ou mens handle aan sit. Ja, ou mens. 'N prototipe. Dis 'n 2.6 3 liter BMW engine. Petrol en diesel. Petrol is 'n single turbo, 210 kW met 450 Nm stok en die diesel is 'n bi turbo, 183 kW met 550 Nm stok. Gepaard met 'n 8-spoed ZF raadkas, outomatiese raadkas. Daai een wat almal in het. Yes. Wat jy weet wat werk. Ek weet wat werk. Dis dieselfde ding wat in die Amarok se en alle goed loop, nê. Right. So. Nou okay, Wian, verduidelik ons bietjie meer. Waar kom die besigheid vandaan? Hoekom gaan iemand nou en hy gaan loop bou sy eie 4x4 bakkie? So Ineos is die tweede grootste petrochemiese maatskappy in die wêreld en die grootste hidrokragverskaffer in die wêreld. Die eienaar van hierdie voertuig is 'n groot 4x4 entoesias en 'n groot Afrika liefhebber. En hy die dag in die Grenadier Pub in Londen gesit in 2016 saam met sy pelle en gesê, "Maar wat is nou die beste 4x4 wat al van alle tye gebou is?" Dit het bietjie gehelp agtertoe en vorentoe op gesels, maar toe besluit hy op punt nee, maar kom ek bou my eie voertuig. En hy daar is op 'n servet geskryf al die kenmerke wat hy voel die ultimate 4x4 moet nodig hê. Hier staan ons vandag met een van 130 prototipes wat al oor die 1.8 miljoen kilo se toetse gedoen het in 15 verskillende lande voordat hy in produksie gaan. So julle toets die al julle toets om ordentlik. Ja, nee, ons toets hom. Jy kan sien nou, dis moeilik om op die kamera te sien, maar jy kan sien ons het hom nou al deur sy. Ek kan sien hy het 'n daai jy gaan met 'n bietjie van 'n brandewyn vlek weg daar. Nee, dit was eintlik nie 'n brandewyn, dit was 'n olifant geweest. No jokes, ek beloof. Wat? Olifant. Ons het dit op kamera, ja. Yes, te werk. In geval ja, so hy is gebou van die grond af op deur Ineos Automotive. Gepaard met 'n paar baie bekende, goed welgestelde maatskappye, baie bekende maatskappye en komponente wat al hulle self bewys het in die industrie. Box section ladder frame chassis. Die chassis is eers gegalvanized, dan powder coat en dan kry jy 'n waslaag aan die binnekant wat verhoed dat hy roes. Die hele body is ook gegalvanized. Die deur is aluminium, dis eers gepoly coat en dan kry jy 4 laag powder coating, so jy gaan nie sukkel om dit roes vir jare wat kom. Hel. Verder het hy soliede aste voor en agter. Ja. Die aste is ontwikkel deur Carraro. Carraro is 'n maatskappy wat spesialiseer in trekker dubbel trekker aste. Yes, net so. Mooi sien nou ja. Ja, so soliede aste voor en agter. Ek so bietjie ja. Almal ken Carraro. Hulle weet hoe om 'n aste bou. Hulle het die eerste vierwiel druk trekker in 1935 gebou. So ek dink hulle weet hoe om 'n aste bou. Nou, sê vir my okay, right, en 'n engine. Jy het nou net vinnig gesê die specs op die engine, waar kom die engine vandaan? 3 liter straight 6 BMW. Dis dieselfde engine wat uit die X5 uitkom. Hoekom het jy besluit vir dit? Kyk, dit is 'n baie bekende engine, baie betroubare engine wat ons weet werk. Hy het homself nou al beproef, bewys. Dit is ook gaan ook baie te doen oor om parte toeganklik te kry en asook mense wat die engine ken en aan hom kan werk. En hy het baie goeie krag, soos ek gesê, die diesel wat meeste mense sal koop is 183 kW met 550 Nm stok. Gepaard met daai 8-spoed ZF raadkas kry ek tussen 9 en 10 kg op 'n liter met 80. Jy jok. Rarig. Dis 'n straight 6. Straight 6. Daar ry jy hoeveel 80? Nee, nee, so 100-120. Nou, dis 'n straight 6, so dis low end torque met 'n bi turbo en hy's 'n 8-spoed outomatiese raadkas. So hy het 8 ratte om vanaf te kies wat hy heeltyd deur hardloop. Nou okay, hier is die agterkant van die ding, ons gaan nou aan die binnekant bietjie gaan kyk. Sê vir my pakplek, daai tipe van goeders en ek sien hy's hier ge Hoe gaan die ding lyk wat nou uitkom uit produksie? Hier is obviously 'n prototipe. Kom ons stap so 'n bietjie na daai kant toe en dan kan julle sien hoe die finale produk uiteindelik gaan lyk wanneer hy nou hierso kom. Julle sal hier sien. So hierdie is nou die utility seats. Dis nou die standaarde sitplekke wat met die voertuig kom. Hierdie sou is nou jou heaters, jou fans, jou hazards, al daai tipe dinge. Bo is 'n touchscreen center console. As jy nie aan jou hande daar wil raak nie, is hierso 'n toggle switch wat jy mee kan hardloop. Hierso wys hy vir jou tire pressure, tire temperature, gearbox temperature, oil temperature, al die inligting wat jy as 'n 4x4 entoesias wil weet terwyl jy op jou 4x4 ry. Baie cool. Nou kom ons kyk gou hier binne, né? Dan wys hy my gou hierso. Kom sommer daai kant. Kyk hier. Dan wys hy my wat is hier alles. Ek wil julle wys hy dit lyk eintlik soos 'n
lyk so 'n Dakar-kar as ek hom amper kan sê. Rally-kar, ja. Rally-kar, as knoppies bo, onder. Jy staat vir jou vashou plek ordentlik hierso. Yes. Maar vertel my gewinne wat gaan hier aan. So hierdie is nou jou comfort, dis nou jou heaters, jou fans, jou aircon, hazards, volume vir jou radio, al daai tipe goeders. Dan bo in die dak is jou 4x4 setting. Ah, oh, so gaat die chopper pilot mode in hier so. Yes, nou voel jy so top gun as jy in hom rond. So soos julle kan sien, hierdie voertuig het 'n voorste, agterste en sentrale duff lock. Hierdie is nou jou voorste en agterste duff lock. Hierso onder is jou center duff lock. Jy kan jou center duff lock aktiveer in high range of in low range. Dan hierso is nou die BMW Tiptronic gearbox. So dis 'n outomatiese ratkas, maar jy kan nog steeds bietjie speel en deur die ratte hardloop soos wat jy wil. As jy nie, soos ek gesê het, as jy nie aan die touchscreen wil raak met jou hande nie, kan jy met hierdie toggle. Het die BMW se iDrive ook geboef? Yes, exactly. As hy werk, ook al, if it's not broken, then fix it. Stem. Soos jy hierso kan sien, hierso het hy nou jou downhill assist, jou traction control, wading depth, om jou sensors aan die buitenkant van die voertuig af te sit, dat dit nie geraas maak as jy deur water ry nie. Hy het 'n 800 mil wading depth, net so by the way. So ek sal hom nie versuip soos ek my Ford versuip het. Nee, ek dink nie so. Maar stap maar liewer voordat jy deur ry. En dan hierdie is nou jou spotlights, jou ligte op en afstel. En dan hierdie is nou addisionele skakelaars wat klaar bedraad is. So as jy nou vir jou die dag 'n daklig of 'n winch of 'n spotlights aan die buitekant wil opsit, die bedrading is klaar. Is klaar die auxiliary houe, jy sit hom net in en dan gaan jy. Ja, die bedrading is klaar gelê. Jy hoef nie nou nog panele uit te ruk en te sit met bedrading en al sulke tipe goed. As hulle kan sien, is 'n gat in die dak. Ja. Kry ek 'n gat in die dak en hoekom wil ek 'n gat in die dak hê? Ja, soos jy kan sien, hierdie een is dit is nie standaard nie, maar dis 'n spek hoe jy hom kan kry met die Safari windows bo. Jy kan hom so oopmaak, laat hom net so 'n bietjie lug ventilasie, maar of jy kan hom as jy miskien nou in die wildtuin is en jy wil 'n bietjie olifante kyk, jy haal hierdie venster heeltemal uit. Jy kan hom hier agterin sit, jy staan op 'n sitplek en kan lekker diere deur die so. Sê vir my, okay. Nou ek like nou die Grenadier. Ek soek nou ene. Wat se price range kyk ek min of meer na en hoe kry ek een in die hande? Waar koop ek een? Okay. En so, wanneer kry ek een? So vanaf die 18de Mei by Nampo Botawil was eintlik G-Day gewees toevallig. Vanaf daai tyd as jy nou jou voertuig in Mei maand of Junie maand bestel het, dan kan jy hom verwag in Januarie van volgende jaar. Maar as jy nou jou deposito betaal, sal jy nog steeds jou voertuig kan kry, dink ek voor die einde van volgende jaar. Jy kan dit deur Ineos Automotive bestel, so as jy op hulle webtuiste gaan, ineosgrenadier.com, dan sal jy op hulle webtuiste sien of jy kan na SMG en SMH gaan die handelaars wees. Yes. So Johannesburg, Durban, Kaapstad. Die 25ste Oktober hierdie jaar kry ons uiteindelik ons prototipes, die PTO2's en PTO3's. Die PTO2's is nog steeds 'n prototipe, maar wat precies soos die binnenkant gelyk, soos wat die produksievoertuig gaan wees, en dan die PTO3's is nou eindelijk demo's wat die publiek kan toets bestuur. So baie binnenkort gaan julle kansie kry om vir ons vir 'n drive te vat, dan gaan julle eindelijk achter die stuurwiel gaan klim. Uitstekend, dit klink vir my baie goed. Prysklas het ons gepraat, so die entry level, kyk ons aan 1.4, top spec kyk ons aan 1.6, so tussen die baseline en die top spec is daar nie te groot verskil nie, maar dan sit jy met 'n voertuig wat reg is vir die bos. Jy hoef nie te veel af te maak met goeders en suspensie en goeders te doen nie, die ding is gebou vir die bos om gebruik te word aan die bos. Ons het ook 'n goedkeuring gekry vir die twee sitplek voertuig wat dan as 'n werksvoertuig verkoop gaan word, presies soos wat hierdie voertuig hierso sit, maar met twee sitplekke voor en dan sy plat agter soos 'n van amper. Dit kan jy deur op besigheid koop, BTW terug eis en hom kan jy vir so 'n miljoen rand kry. So julle gaan krap nou daar by die cruisers rond, dis ek reg. Jong, ons wil maar vir die mense gee wat die mense wil hê. Uitstekend. Wean, dankie baie. Nee, reg so, totsiens. Right, so Ineos Grenadier. Hulle hoor, hulle gaan 'n bakkie opmaak en daar kan julle sien. Dit is basies hoe hy lyk. So gaan Ineos Grenadier, Google dit en dan gaan jy so toe en dan kan jy vir jou enetjie van hulle bestel. Dit is hier van Farmspace af, tot volgende keer, groete.